Goeiedag, baie welkom bij ons ochtendoordenking. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons daarna kan uitsien om hierdie dag in U naam voort te sit. Dankie Here dat ons kan bewus wees van U teenwoordigheid in ons lewens. Dat U elke tree saam met ons stap, dat U ons sal lei. Here, ek wil myself kom instem, maak het stil in my, help my om U stem te hoor. In Jesus se naam. Amen. Ons is besig om na Dawid se lewe te kyk. Ons is nou by die 9de deel. Ons kyk na 2 Samuel 5, waar Dawid Jerusalem ingeneem het. Kom ons lees 2 Samuel 5 vers 1. Hierna het al die Israelitiese stamme na Dawid toe in Hebron gegaan en gesê, ons is toch allemaal u eie mense. In die tyd toe Saul koning was, was u toch maar die een wat Israel in die oorlog aangevoer het. Die Heer het vir u gesê, jy moet vir my volk Israel 'n herder wees. Ja, jy moet heerser oor Israel wees. So het al die leiers van Israel by die koning in Hebron gekom. Toe hulle koning Dawid in Hebron in die teenwoordigheid van die Heer 'n verdrag met hulle gesluit. Op hulle beurt het hulle vir Dawid daar tot koning oor Israel gesalf. Dawid was 30 toe hy koning geword het, en hy het 40 jaar geregeer. In Hebron was hy 7,5 jaar koning oor Juda, en in Jerusalem 33 jaar oor die hele Israel en Juda. Koning en sy manskappe het teen Jerusalem opgetrek. Die Jebusiete het hierdie gebied bewoon. Daar is aan Dawid gesê, jy sal nie inkom nie, blindes en krepeles sal jou hier uithou. Ja, daar is beweer, Dawid sal nie hier inkom nie. Toch het Dawid die Sionsvesting ingeneem. Dit is nou die Dawidstad. Daardie dag het Dawid gesê, elkeen wat 'n Jebusiet wil verslaan, moet eers die watertonnel en die blindes en krepeles in die hande kry. Dawid het hulle blywend gehad. Dit is waarom gesê word, 'n blinde of 'n krepele mag nie in die tempel inkom nie. Dawid het in die vesting gaan woon en dit Dawidstad genoem. Sy bouwerk het gestrek van die terras af in die rigting van die paleis. Het al hoe sterker geword en die Here die Almagtige was by hom. Kom ons kyk net eers na Jerusalem in die tyd van Dawid. Jerusalem is 'n baie ou stad. Argeoloë het tekens gevind dat die stad al tussen 4000 en 3000 voor Christus bewoon was. Stad het eers bekend gestaan as Salem en ons weet dat Melchisedek in die tyd van Abraham koning daarvan was. Later het die Jebusiete die Amorite verslaan en die stad is Jebus genoem. Hierdie stad het in die tyd van Dawid se koningskap nog aan die Jebusiete behoort, omdat hulle nooit van daar af verdryf kon word deur die Israeliete nie. Soos 'n eiland het Jebus in die land Kanaan voortbestaan. Jebus is later verander na Jerusalem. Die naam Jerusalem dui op die feit dat dit amper oninneembaar was. Dit beteken letterlik veilige stad of stad van vrede. Van drie kante was dit deur diep valleie beskerm. Net aan die noorde kant was daar geen natuurlike beskerming nie. In die tyd van die Jebusiete was die stad ongeveer 4,4 hektaar groot en het dit tussen 2000 en 3000 inwoners gehad. Teen die helling van die oostelike heuwel was terrasse aangelê wat dit deur ondersteunende mure versterk. So is dit bewoonbaar gemaak. Die Jebusiete was dus, toe Dawid die stad wil kom inneem, so seker dat hy nie die stad kon inneem nie, dat hulle dit selfs durf waag het om hom daaroor uit te daag. Ons ken die geskiedenis, Dawid het die stad ingeneem en hy is as koning gekroon. Ons lees in 1 Kronieke 12 vers 23 en verder, dat daar meer as 350.000 manne aangesluit het by Dawid en sy manne om die koningskap van Saul op hom oor te dra volgens die wil van die Here. Hulle het 3 dae lank fees gevier. En dan lees ons in vers 11, koning Hiram van Tyrus het 'n afvaardiging na hom toe gestuur en ook sederhout en skrynwerkers en messelaars. Hulle het vir Dawid 'n paleis gebou. In 2 Samuel 5 vers 17 en verder lees ons, dat toe die Filistyne gehoor het dat Dawid tot koning gesalf is, het hulle teen hom opgetrek en Dawid het gehoor dat hulle op 'n strategiese plek gaan stelling inneem het. Hulle daar in die spooklaagte het hulle binnengeval. Toe het hy, soos dit sy gewoonte was, die Here geraadpleeg en gevra, of hy teen die Filistyne moet opruk. Die Here het vir hom geantwoord, hy moet.
Hy het toe deur groot loof getrek en hulle daar verslaan en hy het gesê, die Here het my vijand voor my gekloof soos water 'n wal kloof. Daarom het hy die plek groot loof genoem. Die Filistyne het so vinnig daarvandaan gevlug dat hulle selfs hulle afgodsbeelde daar gelos het. En toe hulle weer later opruk en die spooklaag te binneval en Dawid weer die Here geraadpleeg. Die Heer het vir hom gesê, hy moet nie teen hulle optrek nie, hy moet hulle van achter af aanval. Die Heer sê vir hom in 2 Samuel 5 vers 24, wanneer jy geritsel in die toppe van die melkbosse hoor, moet jy blitsvinnig aanval, want dan trek die Heer voor jou uit om die kamp van die Filistyne te tref. Dawid het gemaak soos die Heer gesê, die Filistyne van Geba af tot by die ingang na Geser verslaan. Hierdie plek, die spooklaagte, is waar Dawid so 14 na 15 jaar vroeger vir Goliat verslaan het. Daardie dag was hy alleen teen die Filistyn. Nou het hy groot, sterk weermag saam met hom gehad. Net tot daar vir vandag. Kom ons bid saam. Here, ons is so bederf om hierdie dagstukkies elke dag so te kan geniet. Om hierdie pad te stap saam met hierdie Bybelfigure. Baie dankie dat ons elke dag iets uit die lewe van 'n Bybelfiguur, vandag weer uit die lewe van Dawid, kon leer. U het hom bygestaan, en omdat u by hom was, was hy suksesvol in dit wat hy aangepak het. Baie dankie, Here, dat u dit ook in my lewe so doen. Amen.